How disgusting is it dat 'n mens moet bare minimum goeders hê soos respect, communication, consistency? Hoe is dit 'n attractive ding? 'n Bare minimum wat It's sad, actually. It's sad, né? It's sad. Maar 'n bare minimum moenie net jou basiese standaarde wees nie. Hulle is Hi Milan. Jy het uitgemis. Mens sou dink dat, okay, dit kom seker maar van hoe jy grootgemaak is ook, maar dat respek en daai tipe van goed 'n deel is van jou mens wees. Ek meen, ek maak my kinders so groot. Hoekom dink mense as hulle in verhoudings instap, kan hulle disrespekvol wees teenoor die persoon vir wie hulle moet lief wees? Ja. Ja. Verduidelik net gou daai vir my. Ek verstaan nie daai konsep nie. Mag ons die Stanley Cups gebruik nie? Die bare minimum gaan jy jou selfrespek en waarde definitief afbreek. 100%, want as jy gaan okay is met die bare minimum van die begin af. Ja, die ding is, as jy okay is daarmee om dit te tolerate, sorry, moenie huil as jou hartjie gebreek word nie. Sit jou standaarde daar waar dit hoort. Die ding is ook, as jy ingaan en jy gaan in met die bare minimum wat jy okay is mee, dan moet jy weet dat dit gaan altyd daar moet wees. Altyd. Ja. Dit kan nie net aan die Ek glitch. Dit kan nie net aan die begin gebeur en daar wees en dan ewe skielik as jy nou die persoon het, dan ja, dis baie waar. Ja, moet nooit settle vir minder as jy gee nie. As jy nou daai persoon het, dan wat, dan is dit nou nie meer nodig nie, want jy het hulle nou klaar. Bullshit. Sorry. I'm calling it.